Ek hoop niemand klim in my kas nie. What? Vreemd. Ek wonder wat dit is. Kom ons kyk. Kom ons gaan. What? 'n Kluis? Ja. Nie een nie, maar sommer drie. Ek stel voor ons kyk so gou moontlik wat binne-in is. Nee, wag. Iets gloei. Nee! Wag! Meisies, julle het ons in 'n uitdaging ingesleep. So, ek is die eerste om my kluis oop te maak. Hoe cool! Ek het 'n Snickers melkskommel gekry. Maar hoe drink ek dit? Skerts jy? Jy moet net die deksel oopmaak. Hoe het ek nie self daaraan gedink nie? Kan ek dit probeer? Please. Sekerlik. Nee. Dit is my skommel, so ek gaan dit drink. Buitendien is dit baie lekker. So 'n heerlike ding moet deur my gedrink word. Gierigaard. Nou sal ek vir jou 'n lekker ding wys. As die skeemarkeltjie so lekker is, laat dit dan oor jou hele gesig gegooi word. Wat het jy gedoen? Dis verby. En dit beteken ek het nou niks om te drink nie. Dis nie regverdig nie. Dis my beurt om die kluis oop te maak. Vis? Hoekom het iemand 'n skeemarkeltjie en ek het 'n vis? Dis so walglik en stinkend. Hou dit weg van ons af. Eet dit gou voor dit die hele kamer laat stink. As ek opgooi, is dit jou skuld. Oh, hoe walglik. Nee, ek kan nie die hele vis eet nie, maar jy moet. Goed. Sjoe. Ek gaan opgooi net as ek daarna kyk. Oh my God. Dis walglik. Hoekom het jy my dit laat eet? Kry hierdie riller van my af. Waarvoor lag jy? Dit sal beter wees om jou kluis vinnig oop te maak. What? Ek stem saam. Dis tyd. Is dit al? Een Skittles lekkertjie? So, dit moet baie lekker wees. Gewone lekker goed, vreemd. Sjoe! Wat gaan aan met jou? Meisies, ek dink ek het Skittles manie. Ek het as kind gedroom om dit te kry. Cool! Nou het ek 'n eindelose hoeveelheid lekker goed op my. Kan ek dit ook probeer? Natuurlik. Lekker. Kate, wil jy een hê? Nee, dis walglik. Cool. Dit is regtig die enigste cool siekte. Kate, kan jy dit ook probeer? Come on! Sjoe, nee, wat 'n afgryse. Wow! Goed, in die tweede ronde sal ek die eerste kluis oopmaak. Wat 'n verrassing. Ek het nog nooit van tevore so baie poppets gehad nie. Ook, dit is ongewoon. Hulle is gummies. Meisies, het julle dit al ooit gesien? Nee. Is hulle selfs lekker? Natuurlik. Hulle is eenvoudig onwerklik lekker. Ek wil elke poppet so gou moontlik eet. O oh, ja, kyk net na hulle. Ja, wil dit net opsmyt. Ek dink nie Kate sal omgee as ons ten minste 'n hap van haar oorblywende poppet vat nie. Alright. Ek dink nie sy sal nie. Wel, nee, ek sal. Moenie eers daaraan dink om daaraan te raak nie. Dis alles myne. Okay. Goed. Ek sal kyk wat ek het. Ag, ek wens ek het dit nie geweet nie. Ek is meer bang vir wurms as enigiemand anders in die wêreld. Hoekom word ek so gestraf? Jy? Hoekom word ek so gestraf? Haal hierdie riller van my af asseblief. Presies, het 'n goeie idee. 'n Klein stofsuier sal vir Kate red. O, oh, dank die hemel. No! O oh, nee, een wurm is nie verwyder nie. Waar? Watter een? Reg oor die lip. O, oh, ek het regtig een gemis. Maar dis oukei. Kate, los die stofsuier. Hou op om dit te soen. My werk is gedoen. Wat 'n goeie kerel is ek nie. Sjoe. Kate, jy moet jou lippe sien. Jy lyk nou soos 'n padda. En om vir ander mense se probleme te lag is nie goed nie. Hiervoor sal jy die wurms moet klaarmaak. Wat het jy gedoen? Wat 'n riller. Walglik. Kry hulle weg. Ah. Ja, kyk eerder wat op jou wag in die kluis. So ek sal 'n kykie neem. Sjoe, hier is een of ander doepa. Ek hoop dit sal my die mooiste meisie in die wêreld maak. Wat 'n vreemde gevoel. Uh-oh! Oh, wat gebeur met my? Oh no! Help my asseblief. Oh, ek is so klein. Trek my op asseblief. Here we go. Wat 'n oulike ding. Ek wil net hierdie baba streel. Oh. Oh, sjoe. Nou is ek die kleinste meisie op aarde. Dit het sy voordele. Byvoorbeeld, nou is Poppet Kate 'n gewone trampolien. Oh, sy is so oulik. Ek wil haar net aanraak. Eina, dit maak seer. Kyk wat het jy aan my vinger gedoen. Sy moet hiervoor betaal. Dis dit. Kate, jy wil ook kyk hoe 'n klein meisie teen 'n wurm veg, is dit nie? Ek dink dit is baie opwindend. Kom aan, kom aan. Julie, ons glo in jou. No! Ek hoop sy sal oorleef. Ja! Kry dit. Kry dit. Ja, ja. Ja. Julie, die grootste een het weer gewen. Julie, baie geluk. Dit was baie cool. Meisies, dis alles danksy julle ondersteuning. Wat wag hierdie keer op my? What? Oh nee. Ek wil beslis nie rou vleis eet nie. Meisies, ek is jammer, maar dit is te veel. Daar is 'n bord vir jou en smaaklike ete. Jy is so onbeskof. Hierdie is nie vleis nie, maar regte rubber. Dis onmoontlik om dit selfs af te byt. Dis dit. Ek het genoeg gehad. Here we go. 'n Mes en 'n wurk behoort jou te help. So eet dit. Oh, ek dink ek het 'n bietjie oorboord gegaan. Nou kan ek nie eers 'n bord eet nie. Goed. Mense het met die idee gekom om my te braai met 'n rede. Dis onwerklik om dit rou te eet. Een stuk maak my siek. Ek sal nie meer inpas nie. Julie, jy moet beter jou kluis oopmaak. Goed, kom ons kyk. En hierdie geheimsinnige towerstaf wag hier vir my. Sjoe, ek wonder tot watter towerspel dit in staat is. En hoe kan ek uitvind wat daardie staf doen? Jy moet dit net draai. Ah! Ek word gebyt. Niks wat ek geleer het nie. Jy het my amper verbrand. Kyk wat het jy gedoen? Is jy nie skaam om ander mense se goed te verbrand nie? Dis net die een, nie ek nie. Oh. Dit is selfs gereed om my seer te maak. Kom ons sit dit op die tafel voor ons almal afbrand. Kate, dis tyd dat jy die kluis oopmaak. Dis verseker. Ek kan nie wag om uit te vind wat binne-in is nie. En binne-in is daar 'n lekker ding. Laat ons hierdie heerlike roomys probeer. Hande af. Ek het net een emmer gekry en hier is in elk geval nie baie roomys nie, so dis myne. So 'n lepel is duidelik nie geskik vir kos nie. Het iets groters nodig. Nou, kom ons gaan. Daar is niks koeler as roomys op 'n warm somersdag nie. Laat ons dit ten minste lek. Nee, sit julle tonge terug in julle mond. Gierigaard. Wait a minute! Kate, wat het met jou gebeur? Sy is nogal taai. Ja, ek weet hoe om haar van totale koue te red. Die staf sal help. Thank you. Meisies, baie dankie. Sonder julle sou ek vir altyd gevries wees. Soos dit is, brand ek net. Stop! Ag! Hierdie is 'n wonderlike kans om oorblywende vleis gaar te maak. In plaas van rou veiligheid sal ek 'n heerlike kebab eet. Ek het net daarin geslaag om honger te word. Kate, jou brandende hand het my gered. Lekker. Ek het regtig heerlike vleis gaar gemaak. En dankie, Kate. Dis tyd om uit te vind wat hierdie keer op my wag. Sjoe, Nutella word deur almal gelief en ek is geen uitsondering nie. Hi, kyk wat het jy gedoen? Geen probleem nie, ek sal dit nou regmaak. Oh, dit maak seer. Hou op om die deksels te versprei. Ek sal dit nie meer doen nie. Nou sal ek net heerlike Nutella eet. Awesome! Julie, jy kan nie eers droom oor sjokoladepasta nie. En ek het dit reg gekry om dit te probeer. Hoe gierig is almal nie? Maar eintlik het ek ook nie 'n druppel gekry nie. So goed. Oh, meisies, ek het 'n probleem. My hand is vas in die pot. Help my om dit uit te kry. Okay. Wat jy nie vir 'n vriend sal doen nie, selfs al is ons 'n baie gierige een. Kom aan, beweeg. Net 'n klein bietjie oor. Uiteindelik. Oh, daar is selfs 'n bietjie pasta oor in die pot, spesiaal vir ons. Baie dankie vir julle hulp. Ek het gedink ek sal met die pot in my hand moet weggaan. Oh, daar is nog 'n paar. Kyk, dis jou beurt om die kluis oop te maak. Dit ruik nie goed nie. Oh nee. 'n Stuk bosse en baie stinkende kaas wag vir my binne-in. Meisies, hierdie is bo my voermaakplek. Ek dink ek en Julie sal jou help. Natuurlik sal ons jou help om kaas in jou mond te sit. Ag, ek voel sleg. Meisies, dit was net walglik. Ek het amper opgegooi. Julie, wat is in jou kluis? Ek is ook baie nuuskierig om uit te vind. Oh! Ons is uiteindelik vry. Bara Day is altyd pret en interessant, so maak seker om te inteken en totsiens.